Ons maak vandag klaar met ons reeks wat ons gaan praat oor ongewone geluk. En ons gaan praat vandag oor ongewone geluk om 'n vredemaker te wees. En as jy 'n Bybel het, dan kan jy saam met my blaai na Matteus 5 vers 9. Matteus 5 vers 9 wat die volgende vir ons sê. Geseënd is die vredemakers, want hulle sal kinders van God genoem word. Geseënd is die vredemakers, want hulle sal kinders van God genoem word. Nou, daar is duisende boeke, gedigte en liedjies wat geskryf is oor hierdie onderwerp. John Lennon, Cat Stevens, Elvis, Louis Armstrong het daaroor gesing, en as jy dit nou kan onthou, as jy dit van jou favorite sangers was. Die hippies het hulle hele lewensfilosofie rondom dit gebou. Nou as jy nou daai tyd was in die 60s, dan sal jy nou onthou het, dat dit alles gegaan het oor peace, my God, peace. Nou in hierdie woordjie vrede se naam het miljoene mense hulle lewens opgeoffer. Daar's baie pryse wat daarvoor gegee is, en ons ken bekende mense wat hierdie vredespryse gekry het. En of hulle dit nou verdien het, weet ek nie. En dan sien 'n mens baie op T-shirts en plakate en mense betoog vir hierdie woordjie vrede. En ons sien ook dat baie instansies hulle daarvoor beywer vir hierdie woordjie vrede. En dan noem ons, dan sien ons 'n klomp woorde met die naam, en een van my favorite is Aloha, Salam, Pasem, Salom, Peace, Vrede. En vandag beteken vir die meeste van ons hierdie woord die beëindiging van 'n konflik situasie of oorlog. En dit het my laat dink nou hierdie hele storie daarso waar Amerika en hierdie mense nou betrokke is met nou Irak en Donald Trump. Ek gaan nou nie politiek praat nie, het nou seker goed genoem. En dit ewe skielik is almal nou ene spits of ore en bang bin. Jy kan dit dink kom. En die ding van 'n skiet stilstand gaan eintlik maar oor om die wapens wat betrokke is in stand te hou. Ons het 'n vredesooreenkoms, maar ek hou my wapens in stand net vir ingeval. Dis nou presies hier waar hierdie hele storie nou met Amerika en Irak en Noord-Korea en hierdie mense nou 'n issue het. Dan kom ons verder, dan sien ons dat die Hebreëse woord vir vrede het 'n meer volle betekenis. Shalom beteken heelheid, totale welsyn. En wanneer die Jode mekaar sien, dan sien jy baie keer, of jy hoor baie keer, dat hulle mekaar groet met hierdie woord Shalom. Wat beteken dat daar vrede vir jou moet wees, maar nie net 'n vrede nie, maar dat God se guns op jou sal wees. Nie net 'n guns nie, maar dat dit 'n fisiese guns, dat dit maar goed gaan, 'n goeie fisiese seën met jou sal wees. As die Jode mekaar groet met Shalom. En dit is baie mooi. Maar nou kom die Nuwe Testament en ons verstaan God se vrede Irene anders. Want ek dink baie keer hak ons vas by Shalom. En nou moet jy hoor wat sê die Nuwe Testament oor hierdie ding. Want jy sien, ons as Christene erken dat ons in 'n gebroke wêreld saamleef. En dus het ons die Here se
vrede nodig, nie net aan 'n fisiese seën nie, maar iets wat dieper is. Nou kom Romeine 15 en dan sê hy, God is van vrede. En God kom en hy skep iets dieper, hy kom en hy skep 'n versoening tussen my en jou. En hoe hy het gedoen het, is deur Jesus Christus, wat gekom het en sy lewe afgelê, sodat daar versoening kan kom tussen my en jou. Dit is wat daardie vrede beteken. Christus versoen homself met die wêreld. Vrede is dus iets wat die Here binne in jou bewerkstellig. Hy bring dit. En hy bring 'n nuwe identiteit wat jou laat anders na die lewe en die mense kyk. Nou vanoggend praat ons nou oor hierdie teksvers wat sê geseën is die vredemakers, want hulle sal kinders van God genoem word. Anders gestel, salig, welgeluk, salig, innerlik, gelukkig is jy, as jy vredemaker is, want jy sal 'n kind van God genoem word. Nou vat Jesus hierdie hele ding nog 'n bietjie verder, en net soos by die ander geseën uitsprake, kom hy en hy gooi weer die hele appelkou. En hy sê, dit is net 'n alinie wat jy nodig het nie, maar is dat jy nie net die vrede moet hê, maar dat jy moet op 'n plek kom waar jy 'n vredemaker sal wees. En baie keer stop ons by hierdie ding van waar ons net 'n vredenemer is. Ons wil so graag die vrede van God in ons lewe hê en die vrede rondom ons, dat ons net vredenemers is. En dan kom Jesus en sê, jy moet nie net 'n vredenemer wees en die vrede wat ek vir jou gee vat en dit hou. Jy moet nou gaan en 'n vredemaker. En as jy 'n vredemaker is, dan moet jy 'n kind van God wees. Nou wat is dit? Ek dink ons verwar ons soms met vredemakers en vredebewaarders. Want jy sien, ons leef in hierdie illusie waar ons dink dat om 'n vredebewaarder of 'n vredemaker te wees, kom ons skoppel net gaan vir oomblik hier toe aan mekaar. Moet ek maar geduldig die minste wees? Moet ek maar die shots vat, want om nie probleme te veroorsaak nie. Hy sê maar altyd die wit vlag. Want ek moet dan 'n vrede bring, hè? Dis wat ons dink. So, ek sal maar die een wees wat nie die golwe laat maak nie. Ek sal maar die een wees wat my op my tong vasbyt of my lip vasbyt sodat daar nie moeilikheid moet wees nie. Ek dink dis alles behalwe waarvoor God ons geroep het. Hoe mooi sê Martin Luther, hy sê, our lives begin to end the day we become silent about things that matter. Waar vrede bewaarders mense is, wat probleme uitstel, is vrede maak as jy die mense wat oplossing soek, wat versoening bring. En iets wat my nogals getref het, van en jy moet my nou help, in my beroep, as jy nou die eksamen gaan skryf, om iemand in die huwelik te gaan bevestig, dan noem hulle jou 'n regter, vredesregter. Van julle wat in die polisie is ook vredesregter. En dit maar ek dink, hoekom? In my situasie is omdat ek twee mense versoen. Per vrede. Ek weet nie of mense dat hulle eintlik 'n vrede noem of nog kom nie. Maar
tweede reg is in hulle situasie is hulle in harmonie in 'n konflik situasie. So vrede maak is juist die mense wat al hierdie moontlikhede skep sodat daar vrede kan wees. Jy gaan soek die potensiaal in mense en omstandighede sodat daar vrede kan wees. So ons moet altyd hê mense wees wat die plaas van heelheid en welsyn is. 'N Ou met die naam van Robert Gurlish het die volgende sê: Peacemakers are those that are actively at work making peace, bringing about wholeness and well-being among the alienated. Jy bring iets anders in 'n situasie in. Jy bring 'n ander perspektief in. Jy bring 'n heelheid in 'n situasie waar daar gebrokenheid is. Jy bring vrede, harmonie. Is waarvoor ons geroep is. Vrede maak is beteken ook baie keer om mense die menswaardigheid wat hulle toekom terug te gee. Wanneer jy daai die ou langs die pad sien wat geld bedel, beteken nie jy moet net geld gee vir hom. Maar beteken wanneer jy ook vir hom nee sê om in die oë te kan kyk dat hy kan weet hy is ook mens. Beteken wat 'n vrede maker is. Maar saam met dit roep die Here vir ons om nie net vrede te bring tussen harmonie, tussen mense en omstandighede. En ek wil net amper sê, is ons geroep om mense te roep vanuit 'n ritme waar hulle is en in God se ritme in te bring. Bring dit ons iets by iets baie belangrik. En dit is juis om geregtigheid en regverdigheid intrinsiek deel te maak van vrede. Jy sien, toe Jesus op die aarde was, het hy nie net vir mense vertel hoe mooi en wonderlik hy is, maar hy het juist mense gebring op 'n plek waar hulle gekonfronteer is met geregtigheid en regverdigheid. En 'n goeie voorbeeld daarvan is Matteus 21, toe Jesus by die tempel kom en hy sien dat daar ongeregtigheid is, het hy die tempel skoon gemaak wat vir hom vir vrede om in die ritme van God in te kom moet daar geregtigheid wees. En hier is die probleem met die kerk. Die kerk is op 'n plek waar ons ongeregtigheid sien, maar ons praat net met mense daaroor en ons wys ons vingers aan mense toe en ons laat hulle so sleg voel daaroor. Maar ons bring hulle nooit by die plek wat hulle in harmonie met God kan leef nie. En dis hoekom die wêreld die kerk haat. Want ons oordeel net en ons bring nie die versoening as vredemaker met God nie. Sorry. So dit is belangrik dat ons geregtigheid en regverdigheid sal inbring juis in 'n omgewing en in 'n land soos die wat dit nodig het. Dat ons werklik waar hierdie vrede maker sal wees wat God se geregtigheid en harmonie in hierdie land sal inbring. En mense sal weet wat sal opstaan sodat daar versoening tussen God en mens sal kom. En die enigste manier om dit te doen is om mense by God se geregtigheid uit te bring. En dit is nie om mense te laat sleg voel nie, maar juist op 'n plek te bring waar mense God se liefde en genade sal ervaar. Deur
nou kom hy, nou sê hy, geseend is die vredemakers, want hulle sal kinders van God genoem word. En wat beteken dit? Vir die jode was dit dalk iets verskriklik skokkend toe hy dit sê, om 'n vredemaker te wees, want vir hulle was dit, hier sal iemand kom, wat hulle sal bevry van die Romeinse las af, met militêre mag, sal hy hulle kom verlos, en nou kom Jesus en hy sê, nee, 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 dis nie hoe dit werk nie, jy moet 'n vredemaker wees. Wat beteken dit vandag vir ons, hiersou ook? Want ek dink baie keer, dat as ons dit hoor, is dit nie 'n woord wat ons wil hoor nie. En 'n vredemaker is juis om anders te wees. Is om in 'n kultuur en in 'n land te leef, wat my anders skei van die res en die norm van die kultuur en die land waarin ek beweeg. En ek kweek myself, want ek is volgegaan, is om wanneer hy taxi kom, en jy wil om, en ek het, en ek kan die belei, om van die pad af wil kruk, omdat hy jou plek wil vind, is om jou optrede te maak, dat jy anders sal wees, so dat mense werklik sal sien, dat jy een anderse mens is, wat die wereld sal lei, op een, o, en leef, wil ek het so sê, op een ander manier, hoekom? Want as jy een vredemaker is, sê God vir jou, noem ek jou, my kind. Sê die Heer vir jou, dat as jy 'n boodskap van versoening, van die vrede volks uitdra, bevorder jy iets wat goed is. En nie, jy weet ek, daar is 'n bumper sticker na die dag gesien wat sê, Don't get mad, get even. En dis hoe ons wil leef. Ek vir al my taxis. Dan, dat ek net even, dan wil ek op wees. Nee. Ons moet juist anders wees. Ons moet juist wees, dat ons lewenswyse, want uiteindelik, ons is nie deel van die wêreld. Ons is deel van God se wêreld. En dit wat ons deel maak van God se wêreld, moet ons in hierdie wêreld kom demonstreer, en dit is om vrede te programmeer op hierdie aarde. Dit is wat die engele gedoen het, toe Jesus sy geboorte sou plaasvind, het hulle vooruitgekom en hulle het gesê, vrede vir julle, vrede vir julle, en dit is wat ons moet doen, ons moet vooruitgaan en vir mense gaan programmeer, want ons is die draers van Jesus, en ons moet vir hulle sê, daar is iemand wat aan die kom is vir jou lewe, jy wat nie in vrede lewe nie, daar is vrede, want Jesus is daar. En dis wat ons moet onderskei van die rest van die wêreld. Mag die vrede van ons Heer Jesus met jou daar. Heere, baie dankie vir hierdie boodskap van vrede. Help ons, Heer, dat ons mense van vrede sal wees. Dat ons hierdie draer sal wees, van vrede. Ambassadeur sal wees, Heer, en dat ons in dit wat ons doen en sê, geregtigheid van God sal dat seëvier, al maak het ons onpopulair. Sodat die harmonie en die versoening kan plaasvind. Sodat daar geneesing vir ons stad sal wees, geneesing vir ons land, geneesing vir ons families, geneesing vir onsself, omdat ons versoen word met God. Bid ek jy dat ons werklik waar kinders van God sal wees. En ek dank jy daarvoor, in Jesus' naam.